Goeiedag julle, Jolandi van die Bybel in 1 jaar. Ons kyk vandag na Markus 7 vanaf vers 24 tot 37. Ons sien hier in Markus hoofstuk 7 dat die vertelling van Jesus se genesingswerk reeds wyd versprei het. Want alhoewel hy telke male vir mense gesê het om nie te gaan vertel wat hy gedoen het nie, sien ons dat sy naam hom ver vooruit geloop het. En natuurlik met 'n baie goeie rede. Want hoe bly mens stil as daar 'n absolute wonderwerk in jou lewe gebeur het? En in vandag se lees, kyk ons dan na nog 2 wonderlike voorbeelde van die genesingskrag van Jesus. Die eerste genesing vind ons in verse 24 tot 30, waar Jesus ongeveer 80 km noord gereis het vanaf Galilea na die heidense streek van Tyrus en Sidon. Interessant dat Jesus besluit het om die heidene te besoek, want geen Jood sou hulle self in daardie dae opgehou het met die heidene nie. So, mens kan nie help om te wonder of Jesus nie stelselmatig besig was om aan sy disippels uit te wys dat die skeiding tussen Jood en heiden kort voor lank op 'n einde sou wees nie. Dan lees ons in vers 24 dat Jesus nie wou hê dat enige iemand weet hy is daar nie. Maar dit was moeilik om die nuus van sy aankoms stil te hou. Want ons lees in verse 25 en 26 dat 'n vrou van Griekse afkoms by hom kom smeek om die onrein gees uit haar dogtertjie te verdryf. Jesus antwoord haar met wat vir ons maklik kan lyk soos ontmoediging om verder in te tree vir haar kind, deur te sê dat hy eers vir die Jode gekom het en dan vir die heidene. Maar die vrou laat dan nie van stryk bring nie, en sy gee erkenning aan Jesus se woorde deur 'n nederige geloof om te antwoord. Soms het ons nodig om net soos hierdie vrou voor Jesus te kom staan en te erken waar ons in die lewe is, sodat Jesus die spasie het om deur ons geloof iets bonatuurliks in ons lewens te kan kom doen. Dink jou in as hierdie vrou haar miskien vervies het vir Jesus se herinnering oor haar heidense afkoms, dan sou daar geen plek gewees het vir die genesing van haar dogtertjie nie. Die genade van ons Vader is absoluut enorm, maar soms word ons karakter eers getoets voor Jesus vir ons deurbraak gee in ons eie uitdagings. Die tweede genesing tref ons aan in verse 31 tot 37, waar Jesus 'n doofstom man se lewe kom verander op 'n ietwat eienaardige wyse. Tydens Jesus se aardse bediening lees ons van die verskillende wyses waarop hy mense kom aanraak het. Soms het hy net 'n woord gespreek, ander kere geen woorde. Soms was die genesing gebaseer op iemand se eie geloof en soms op die geloof van 'n ander. So, ons sien dus dat hy werklik vele wyses gebruik het, sonder om ooit die perfekte 5-punt plan vir genesing vir ons te probeer gee. Want Jesus wou seker maak dat ons mense nooit 'n metode vir genesing probeer uitwerk nie, maar dat ons altyd sal onthou dat genesing iets bonatuurliks is, 'n wonderlike geskenk van ons liefdevolle Vader af. In vers 34 lees ons dat Jesus gesug het, en dit kan maklik soos 'n negatiewe reaksie tot die versoek klink, maar in werklikheid was hierdie sug 'n deernisvolle respons tot die pyn en swaar kry wat sonde in die wêreld ingebring het. En net Jesus kon dit weer vir ons kom regstel het. En juis daaroor is hierdie wonderwerk en elke ander wonderbaarlike genesing wat Jesus gedoen het, steeds beskikbaar vir elkeen van ons vandag. Die Vader het vir ons planne van voorspoed en nie van teëspoed nie. En daarom het ons nodig om genesingsverhale soos hierdie te lees,
om ons te herinner aan hoe 'n lewe van oorvloed lyk. Selfs al voel ons dalk nie eers waardig genoeg om te mag vra nie. So kom ons hou vas aan die Here se krag om bonatuurlik vir ons deur te kom. En kom ons onthou om vir ons vriende in te tree, net soos wat die doofstom man se vriende vir hom intersessie gedoen het. Ek sluit vir ons af met die belofte uit Jesaja 35, verse 5 en 6. Dit lees as volg. Dan sal die oë van die blindes geopen en die ore van die dowes ontsluit word. Dan sal die lamme spring soos 'n takbok en die tong van die stomme sal jubel, want in die woestyn breek waters uit en strome in die wildernis. Mag julle almal 'n geseënde dag hê. Totsiens.